Corrie aan my, jou oomblik is hier. As jy gewonder het wie en wat Corrie aan my is, dan beter jy jou ore spits. Ek gesels vandag met die algemene bestuurder van Corrie aan my, Renee Basson. Baie welkom, Renee. Dankie. Renee, so dalk het vir die wat nie weet nie, wat beteken Corrie aan my? Henry, Corrie aan my is die samenstelling van twee woorde, afleidings van woorde. Curios, ja. Wat beteken wat aan God behoort, en aan my, amen, om dit te bevestig. So amazing. Ja. So net vinnig, wie sal die typiese verbruiker wees van Corrie aan my? Hoekom sal mens Corrie aan my wil gebruik? Weet jy, as mense keuse maak om Corrie aan my te gebruik, dit, jou rede vir jou keuse sal verskil, want mense het mos verskillende prioriteite, verskillende voorkeure. So as die naam vir jou sou sin maak, en jy voel maar jy is dieselfde, jy behoort ook aan hom. So dit iets wees om te dink, maar daarom sal ek daar kyk hoe hierdie ding werk rondom ander faktore ook, soos dat dit 'n natuurlike produk is. Geen parabeen byvoegings, geen kleermiddels, al parfum wat daarin is 'n klein bietjie roosolie. En dan so, steeds eintlik natuurlik. Absoluut, hy kom uit die natuur uit, absoluut. Ja, so dit kan 'n rede wees en dan natuurlik, dis 'n Suid-Afrikaanse produk. So jy gaan definitief nie internasionale pryse betaal nie. Ja. Maar sy reaksie is fenomenaal. So dit is nou somer en daarmee gepaard gaan somermalligheid aanbiedinge. Deel dalk so 'n bietjie met ons van hierdie aanbiedinge vir somer vir Corrie aan my. Ja, ons het 'n baie spesiale aanbod, somermalligheid aanbod noem ons dit. So 'n volledige stel met al 6 jou produkte vir R980. Daar is dan nou ook 'n reispak of 'n beginpak wat jy kan probeer vir R500 wat omtrent die helfte van die grootte van die volstel is. En dan kan jy die kombinasie ook bestel vir R1390. Dit is heel eenvoudig as mens meer inligting wil bekom. Hulle kan net 'n SMS stuur, nê, na 49905. Dis reg, kan 'n SMS stuur, maar hulle kan ook ons vir ons e-pos stuur of op ons webwerf gaan kyk of op ons Facebook gaan kyk. Renee, baie dankie vir jou tyd en alle voorspoed. Baie dankie, Henry. So gesels die algemene bestuurder van Corrie aan my, Renee Basson. Nou vir meer inligting, heel eenvoudig, SMS die woord vel en jou naam na 49905 teen R1.50 SMS. Corrie aan my, your moment has